Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se erediens. Vandag se spesiale deurkollekte is ten bate van Badisa Stilbaai. Indien jy 'n bydrae wil maak, kan jy dit by die deure ingee of per EFT of SnapScan oorbetaal. Merk asseblief u bydrae, Badisa Stilbaai. Maandagmiddag om 1700 uur kom die koor bymekaar by die kerk vir hulle weeklikse kooroefening. Woensdag die 23ste om 10 uur die oggend is daar weer voorbidding by die kerk. Dominee François Taljaard is tans met verlof en sabbatstyd en dit sal duur tot en met die 27ste Julie. Ons wil vra dat die gemeente asseblief sy verloftyd sal respekteer. Soos jy reeds weet, het Nedbank, die bank waar ons kerkrekening het, hul tak in Stilbaai gesluit. Dit beteken dat kontant na Riversdal geneem moet word of by die OTM inbetaal moet word. Beide hierdie opsies is gevaarlik, veral wanneer groot bedrae kontant ter sprake is. Ons wil daarom 'n beroep op ons lidmate doen om asseblief, indien enigszins moontlik, gebruik te maak van EFT-oorbetalings, SnapScan, veral vir kollektes in die kerk, en die SnapScan kode is by elke bank opgesit, of 'n debietorder by u bank of by die kerkkantoor te kom reël. Indien u hulp nodig het met EFT of SnapScan inbetalings, kan u na die kerkkantoor kom en ons help u graag. Dit maak nie die hantering van kontant baie makliker en veiliger vir die kantoorpersoneel. Ons wil graag ons bes doen om die hantering van kontant tot die minimum te beperk. Baie dankie vir u hulp. Dis weer koffie by die kruistyd, Vrydag 25 Julie, en dit gaan weer 'n heerlike saamkuiergeleentheid wees. Ons begin al 9 uur en ons hou aan tot alles uitverkoop is. Die spesiale dis van die dag is heerlike warm pannekoek op hierdie koue wintersoggende. Die gasvryheidsbediening het egter u hulp nodig. Indien u bereid sou wees om vir ons gebak, dis nou soet of sout, vir die koektafel te maak, of indien u 'n passie het vir gasvryheid, kan u vir Elsona Matthee skakel by 082 69 222 42. Ons kan nie wag om u daar te sien nie. Badisa Stilbaai se liefdadigheidswinkel Baie vir Bietjie is op soek na lekker warm klere, beddegoed en breekware. Enige moontlike skenkings kan by die Badisa kantoor of by Baie vir Bietjie winkel self ingegee word. Baie dankie vir almal se hulp. En dit is dan die einde van ons gemeentenies. Mag u 'n wonderlike en 'n geseënde week hê.